Gaan die beste naweek van jou lewe wees. En om vir 'n jaar lank rond te loop as die kampioene van die Obaro Interunie is die grootste prestasie wat jy kan kry in die boeregemeenskap. Ons is hier by die Obaro Interunie 2026. Dis die 4de jaar wat dit aangebied word. Hier is 220 boere hierso, 22 spanne. Vandag is so 'n bietjie meer sosiaal. Ons het so twee items, die vlotbou en dan die vlotroei kompetisie. Hou van die gees, boytjies! Nee, ek sê altyd dis 'n moerse bachelors, ons weet net nie wie trou nie. Manne, is julle gereed vir die Obaro Interunie? Die toekoms van landbou lê in hierdie vertrek. Suid-Afrikaanse boere is van die mees veerkragtige mense in die wêreld. Siggie, siggie, siggie! My naam is Stoor, ons is van Soltech af. Hier is ons eerste keer by die Obaro Interunie. Ons gaan nou die vlot bou. What we do in life echoes in eternity. Daar's net een hol en dis Marble. Die gees is hierso. Ons is iconic. Ons is die manne. So die manne se vlotte is gebou. Volgende beweeg ons dam toe. Kom ons kyk of hierdie manne se vlotte bo die water gaan bly. Volgende is die vlotresies. 3, 2, 1! Let's go, boytjies! Let's go, boytjies! Let's go, Kanaal Barber! Kanaal Barber, Poppy! Let's go, boytjies! Daar kom Danny Poort op hierdie stadion! Dis 'n great event. Elke boer in Suid-Afrika kan trots wees om 'n boer te wees. Ek dink ons het gees gewys, ons manne het lekker saam geroei. Lekker sports. Stuart Little het gefight. Dankie Obaro. Dag nommer 2 hier by die Obaro Interunie 2026. Die manne lyk baie baie positief vandag. Daar's 'n groot dag wat voor ons lê. Van hier af beweeg ons op daar na die rugbyveld toe. Ons het natuurlik die Hooglandspele en dan gaan ons later 'n bietjie rugby speel en dan die hoogtepunt is natuurlik die toutrek. Kom ons kyk hoe lyk dag nommer 2 by die Obaro Interunie. Ek dink almal is uit vir die Constantia Tiere. Hulle het goeie gees gebring. Ek voel die Top Guns gaan nog steeds bo eindig. So agter my is die paalgooi. Dit vorm deel van die Hooglandspele en dis natuurlik waar die manne kyk wie die langste paal het. En dis 'n great dag sover. Dis vet pret en die manne is besig. Agter my is natuurlik die pylgooi. Die manne wys wat se staal in hulle sit. 'n Baie lekker item. Dit is vir ons as Obaro en saam met ons borge 'n baie groot voorreg om die 4de Obaro Jongboer Interunie aan te bied. En dit is om kameraderie onder jong boere te kry, want daar is nêrens so 'n platform vir jong boere nie. Baie populêre item hier by die Obaro Interunie is natuurlik die boogskiet. Die manne moet natuurlik wys hulle is jagters. Meeste van die manne wat hier is, vat 'n bietjie jag. Die atmosfeer is great, die ouens geniet dit baie en ons wil net sê julle doen 'n great ding hierso. Ons geniet dit baie saam met julle en deel hiervan te wees. Vir Sanlam en Santam en dan ook Sanlam Health. Dit is baie belangrik vir ons om betrokke te raak by die jong boere. Hulle is uit die aard van die saak mos nou die toekoms van landbou. Dis die 4de jaar wat ons betrokke hier is en ons is trots om te sê dat ons nou 'n vennoot is van Obaro en ek glo ons sal betrokke bly by hierdie dag vir so lank as wat ons kan. Agter my is die sakdraad. Dit wys natuurlik wie is die sterkste Obaro beer tussen die manne. Die boereverenigings neem deel oor die land. Die verste span kom van die Noord-Kaap af. Die ouens doen hierdie met groot gees. Hulle werk hard. Dis 'n harde dag, is warm son. Die wengeld gebruik hulle ook in hulle gemeenskappe om aan te wend. om hulle gemeenskappe sterker te maak. Ons wil ook net dankie sê vir al die borge. Sonder die borge is dit nie moontlik nie. Al die leweransiers van Obaro. Die ouens sit groot geld in hierdie ding in. So dankie vir al die borge en ons hoop julle kan ons weer volgende jaar ondersteun. Hierdie jaar is daar baie netjies 'n green vir ons gebou sodat die manne kan chip. Baie trots om deel te wees van so 'n organisasie en die support vir die jong boere. Great event, great samesyn en nice om te sien 'n klomp jong manne, jong boere en selfs die ouer mense kom by mekaar. Baie trots om deel te wees van Obaro en dankie vir die besigheid. Agter my natuurlik een van die hoogtepunte van die naweek. Dit is die raak rugby of soos hulle hom noem, die rip rugby. Nee, die hitte is taaf, maar die skills is te veel. Dis redelik nog al 'n groot pleintjie as jy kan wegstap met die raak rugby. Kom ons kyk wie stap weg as die kampioene van die toutrek kompetisie by Obaro Interunie 2026. Manne, baie baie dankie. Dit was 'n moerse lekker jaar. Dankie vir julle. Volgende jaar is ons weer terug hierso. Hierdie jaar se Geesbeker gaan aan niemand anders nie as die Constantia Tiere! Ja, dan wil ons sommer net hierdie geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir Obaro. Sonder hulle is hierdie goed nie moontlik nie. Hier maak ons vriende wat vir altyd sal hou, boere wat gaan saam staan. Verskillende spanne maak nie saak nie. Hier word dit gemaak. Derde plek, Hoedspruit Vlakvarke! Tweede plek, Sluistrekkers! Met 'n totaal van 340 punte. Dis julle Obaro Interunie kampioene 2026. Dis Bosveld Brandbos! Ons het bragging rights, baas van die plaas vir 'n jaar lank. Dankie vir die borge, ons treye Avidan en al die borge wat betrokke raak hier by hierdie funksies. Obaro, baie dankie vir julle. Tot volgende jaar, ons sien ons julle weer.